Hi, Purvis is my name, better bekend as Soutbaatje. Vandaag gooi ik voor Ruan en zijn vrouw van die brug af, 216 meter van pure adrenaline. Hallo, hallo. Ik ben Ruan Vermaak, kom van Pretoria af. Ons is hier zo bij Bloukrans Bridge te bungee. Dus ja, volg ons lekker. Hallo, mijn naam is Wiebke. Ons kom van Pretoria af en vandaag gaan we een stukje bungee. Ek het vir hom ook gesê, mens moet baie keer goeders doen wat jou bang maak en hierdie maak my regtig bang. So ek dink dis 'n cool manier om jou vrees te oorkom. Ek is baie hoogtevrees en ek dink hierdie is die perfekte manier om dit te doen. Ek dink is 'n bucket list experience wat meeste mense se lys is. Dis definitief al baie lank op my lys en ek dink hierdie is die enigste plek in die wêreld wat eintlik my gewig kan dra. So ons is hier so te dog ons ja, hoekom nie? Lekker adrenaline. So ons sien uit vir dit. Baie opgewonde. Nou, ek is 10 minute weg voordat ons spring. So, maar ons is baie opgewonde. Dit raak nou reël. Hierdie is daarom nou nie ons eerste zipline nie, maar ek dink is definitief die hoogste wat ek al gezipline het, maar ons sien baie uit en dis 'n goeie voorsmaakie vir wat voorlê. Die einde is leer. Excited, baie opgewonde. Nog 'n bietjie nervrees, maar die nerve nou gesettle. Maar ek dink as ek daar op daai edge gaan staan, dan gaan die nerve lekker op daai, maar dit baie uit. Ongelooflijk, nog nooit in mijn leven zoiets ervaren. Amazing, amazing. Wat een goed doel.